quand même sur le de cette langue de ton sang. Il y a un God, Vader, Sien, Heilige Geest. Ons vloer, ons beleid, dat die Vader is. God wat voor ons zorgt. Ja, God wat ons omziet als het ons goed gaat. Maar ook wat ons ziek is, Heere, maar het niet met ons goed gaan. Ja, U is waarlijk die Vader in ons leven intree. En U is ook die Seun. Dat God wat mens geword het, om ons uit die mag van die sonde te verlos, ons niet gemaakt het, om U te kan volg, ja, Christene te wees, navolgers van hom wat pad van leiding geloop het, die bevrijding gebring het. Maar U is ook die Geest wat uitgestort is op die ganse mensdom, zodat die boodschap van vrede en van liefde die hele wereld geboor kan worden. Vraag ons, vraag Heere, dat U deur die Geest dan ook vandaag met ons zal wees, wat U uit die woord met ons praat. Dank U dat ons, wat worstel op die pad van die kerk wees, van gemeente wees, dat ons ook vandaag naar die woord kan teruggaan, om daarin te gaan leer. Ja, Heere, ons is mense, ons is sondig, en so ook die kerk van ons. Gee, Heere, dat ons sal kan leer uit dit wat ook vir die verlede verkeerd gegaan het, zodat ons ook weer by die punt kan kom, die ganse kerk. Heere, hierdie is die huis, die kerk van Jesus Christus. Ja, hierdie gemeente behoort aan U. Is die ons maaksel nie. Ons leier, ons verlosser, Jesus Christus, is die hoof van die kerk. U gee dat ons, om, die U wat ons God is, sal dien, is wat U van ons vraag. Ja, Heere, daarom wil ons vandaag weer die gebod hoor, wat kort samengevat kan word, met die woorde wat Jesus vir ons gegee het. Ons moet U lief hê met alles en ons naaste soos onszelf. Dit is het waar we moet gaan in U huis, O Heere, en gee dat ons die pad wat Jesus vir ons gewys het sal volg onder die leiding van die Gees. Gee dat U ons hier sal saamwerk, sal saambid, mekaar sal lief hê, tot eer en tot verheerliking van U naam. Tot uitbreiding van die kerk. Gaan dan ook met elkeen van ons vandaag, Heere, wees in ons midden en lei ons om mense te word wat waarlik en dankbaar en gaan doen wat ons moet. Ons vraag die dinge in naam van Jesus ons Heere en ons weet, ons doen dit, want die Geest lei ons om dit wat in die woord staan te groeien. Ook dit na te volg. Amen. Dus sisters, het is vanmorgen vir ons gedeelte in die Ou Testament. Het is Jeremia, hoe Jeremia ons dit 7 vanaf vers 1 tot en met vers 11. In my Bijbel, hier is het op bladsy 797. Ja, 7 van vers 1. Die opskrif daar, vals vertrouwen op die tempel. Dit is die woord wat van die Heere tot Jeremia gekom het. En staan in die poort van die huis van die Heere en roep daar die woorde uit. Al jullie Judeërs wat by hierdie poort te ingaan om die Heere te dien, hoor die woord van die Heere. So sê die Heere die Almagtige, God van Israël, maak jylle lewe en jylle dade reg, dat ek jylle kan wat bly in die land. Moet jylle vertrouwe stel op die eens nie. Jylle sê ons is veilig, dit is die Heere se tempel, dit is die Heere se tempel, dit is die Heere se tempel. Maak liever jylle
lewe en jylle dade reg, as jylle mekaar op reg is, moenie vreemdelinge weeskinders die wederwees onreg aan doen, moenie mense onskuldig op die lewe bring en hierdie dag doen, en moenie ander goede dien nie. Dit sal onheil oor jylle bring. As jylle aan my gehoorsaam is, sal ek jylle in hierdie plek laat bly. In hierdie land, wat ek vir altyd aan jylle voorvaders gegee het. Jylle vertrou op leens, wat jylle niks mag gaan baat nie. Jylle kan ons iets steel, hoor, egbreek pleeg, vals jylle aflê, wie op offers vir Babel bring. Ander goede dien, vir wie jylle glad nie ken nie, en my dan ook nog in die tempel, wat na my naam genoem is, kom dien en sê, ons is veilig nie, en dan gaan jylle maar voort met al die gruwelike dinge. Het hierdie huis, wat na my naam genoem is, vir jylle een roverspiedom geword? Ek het gesien wat jylle doen, sê die Heere. So ver die skriflees en broers en sisters, my woord is soos vuur, sê die Heere, soos 'n hamer, waarmee klippe stukke gebreek word. Kom ons sing nou gesang 294, en ons sing daar die eerste, die tweede, en die woord die derde strofes. Gesang 494. Gelukkig is die mens wat op die Heere bou, God self sal in sy is sy hoed, sy hande, om ons hou. En die wat op hom vertrou, om vir geen kwaad te vrees. God wil en kan en sal, vir ons het toevlug wees. Ook die tweede en derde strofes.